Wat moet ek doen om julle by die tafel te kry? Dink julle hierdie is 'n floppin hotel? Ek sou eerder sê 'n skoolkoshuis. Askies, Dis net daar waar hulle klok lê en dan vir mens lou warm slap pap gee om te eet. As julle kom aansit het toe ek die pap op die tafel gesit het, sou dit nou nog warm gewees het. By 'n hotel gee hulle mense 'n menu. As jy nie wil eet wat ek vir jou voorsit nie, kan ek dit altyd op jou kop omkeer. Nee, skattebol, ek joke net. Maar ek nie. Kan ons asseblief in vrede ons ontbyt eet? Hy het eers te begin. OK, dan sal ek maar die minste wees en eers ophou. Want jou ma moet altyd die laaste woord sê. Is dit? Enige verdere woord van my kant af daarna is vir haar die begin van 'n nuwe argument. Visagie, jy soek vir my. Tenus van Rooyen het gister begin om belly dancing klasse te neem. Hoekom hoor ek nou eers daarvan? Want julle twee is history. Is daai soort dansie nie net vir vrouens bedoel nie? Ja, vir wat wil Tenus dit nou skielik doen? Vir al daai terte, hm? Tenus reken, belly dancing is die vinnigste manier om 'n six-pack te ontwikkel. Ek reken al wat in daai dancing wikkel is boude. Wat weet jy van bloody belly dancing af? Ek het dit al baie gesien. Regtig waar? By sê vir jou ma. Op die TV. Dis reg op die TV. Sien jy hoe blitsvinnig kan man saam lieg, hè? Ek sien. Lieg is vir hulle soos 'n tweede natuur. Hulle word so gebore. Mans lieg, punt. OK dan. Tenus het by daai dancing studio aangesluit omdat hy in Leila Jarrett belangstel. Ek het geweet daai Libanese tert was hierby betrokke. Ek het 'n gut feeling oor gehad. Ek het sommer 'n narkel op my maag. Wat worry jy daaroor? Jy en daai rabbies van Rooyen gaan mos nie meer saam uit nie. Pa, dit beteken nie ek voel niks meer vir hom nie. Hy voel niks meer vir jou nie. Ag, is dit? Ons sal sien. Jy moet liewer net op jou studies konsentreer, juffroutjie. Net soos ek by my werk op batteries moet konsentreer. Ek kan nie toelaat dat my aandag afdwaal en aan ander vrouens dink soos byvoorbeeld daai wulpse aanbieders op That Naked News nie. Het jy wragtig na daai vieslike nuus op jou laptop gekyk? Nee, hy het Op jou laptop? toevallig toe hy vir my gedemonstreer het hoe om by internet te surf. Sterk jy jou pa in sy kwaad? Ek het maar net vir pa gewys hoe 'n mens die internetbrowser gebruik. Dis al. Ek het geweet daai verdomde laptop gaan moeilikheid in die huis veroorsaak. Ek het dit geweet. Molly, my werk vereis dat ek leer hoe om 'n komputer behoorlik te kan gebruik. As ek dit nie kan doen nie, staan ek nooit ooit 'n kans vir enige bevordering nie. Daar's 'n helse verskil tussen 'n komputer behoorlik gebruik en wat die klein dikgat jou leer om daarmee te doen. Mens moet iewers begin. Is computer games en vieslike interwebsites waar jy begin. Kyk, dis soos kruip voor mens kan leer loop. Almal moet eers onder begin. Soos byvoorbeeld in die Els. Voor hy kon leer om regte golf te speel, moes hy eers begin met pat-pat. Ag asseblief. Kan ek asseblief verskoon word? Daar's 'n dringende oproep wat ek nou moet maak. Ja, sure. As dit oukei is met jou ma. Ma, Ja, gaan. Hardesvogel sê, die woord doelloos het vir hom 'n heel nuwe betekenis van hy gedurende die Wêreldbeker sokker na te veel 0-0 games gekyk het. Ek stem saam. Daar is geen doel daarin om na 'n doellose game te kyk nie, dis doelloos. Die spanne eindig presies waar hulle begin het. Hulle kon net sowel glad nie gespeel het nie. En die toeskouers kon maar net sowel by die huis gebly het en na 'n oordentlike rugby game op die TV gekyk het. Of 'n lekker age-restricted fliek. Of na daai lekker nuus op jou laptop. Ja. Nee. Jy moet laat ek jou vang na daai vieslike nuus kyk. Wat sê maak? My boude met jou kaal hand aan die brand wiks. Miskien. Ek gaan na my laptop in die voorhuis.